Ag nee. Hou bene, hou, hou. Amper Chio, wat gaan aan? Palupa. Boshaka, wat gaan aan? Is alles reg daar? O, oh, die aap is uit die mou. Apertjie het soos 'n aapie op 'n stokkie voor die agterdeur vir die eerste keer probeer balanseer. Maar toe slaan hy soos 'n vrot pampoen kadoem net daar neer. Apertjie, is alles reg? Toe maar, wees nie bevrees, dis onder beheer. Ons gaan weer probeer. Boshaka gaan vir jou leer. Oh, wat 'n mata kuka makranka. Ah, ek los dit net. Nie weer nie. Apertjie, mens gee nie so vinnig moed op nie. As 'n mens mos iets vir die eerste keer nie reg kry nie, probeer ons weer en weer en weer en dit is al hoe ons gaan leer. Ah, maar die ander chommies kry dit die eerste keer reg sonder om weer te probeer. Nee, Apertjie, nie almal nie en ook nie altyd nie. Oh, papas en mamas doen alles perfek. Pappas en mammas het ook by die begin begin. O oh, ja, Ek ja, meen, pappas bestuur baie goed, nê? Maar 'n pappa, die heel eerste keer toe hy 'n kar moes leer bestuur, het hy dit dadelik reg gekry. O oh, nee, die kar is afgeskryf, heeltemal. En gaan vra vir jou mamma, die eerste keer toe sy moes kos maak of koek bak, was dit die beste kos of koek ooit wat sy in haar lewe al gemaak het? O, nee. Of was dit ook maar 'n bietjie van 'n flop? O ja. Groot gemors, groot gemors. My chommies, weet julle, toe julle leer loop het, het julle eers 'n paar keer geval en geval en ja. weer geval. O, ja. Maar elke keer opgestaan en weer probeer. Ja. Al was dit 'n bietjie baie moeilik. En met probeer het jy geleer. En kyk, sien daar. O ja, en nou spring julle hoër as sprinkane en kruip vinniger as likkewane. Oh, regtig? Ja. Chominies, kom ons wys vir Apertjie. Al is iets soms 'n bietjie moeilik, dat elkeen van ons ietsie kan regkry op ons elkeen se eie unieke manier, as ons net aanhou probeer. Inderdaad, kom ons help hom, chominies. Staan op, spring op en skree saam met my. Apertjie. Apertjie, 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 Das hy, ons skree sommer harder. Apertjie, Apertjie, Apertjie. Wys ons waar jy die piesangs begrawe het. Hierdie is 'n moeilike liedjie, maar ek vra vir jou, doen dit 'n bietjie. En jy sal sien jy doen dit 10 uit 10, want probeer is die beste om te leer. Hierdie is 'n moeilike liedjie, maar ek vra vir jou, doen dit 'n bietjie. En jy sal sien jy doen dit 10 uit 10, want probeer is die beste om te leer. Sit jou vingertjie op jou mond. Lig dan jou voetjies van die grond. Spring 2 tree terug. Sit 'n hand op jou kop en die ander op jou rug. En nou doen dan die hula hula hoep hoep draai, die hoep hoep draai, die hoep hoep draai. Doen dan die hula hula hoep hoep draai, so maak ons 'n lekker lawwe groot lawaai. Apertjie! Hierdie is 'n moeilike liedjie, maar ek vra vir jou, doen dit 'n bietjie. En jy sal sien jy doen dit 10 uit 10, want probeer is die beste om te leer. Wag vir my. Sit weer jou vingertjie op jou mond. Ek sit my vingertjie op my mond. Lig dan jou voetjies van die grond. Ek lig dan my voetjies van die grond. Spring 2 tree terug. 1, 2, Sit jou hand op jou kop en die ander op jou rug. En nou doen dan die hula hula hoep hoep draai, die hoep hoep draai, die hoep hoep draai. Doen dan die hula hula hoep hoep draai, so maak ons 'n lekker lawwe groot lawaai. Doen dan die hula hula hoep hoep draai, die hoep hoep draai, die hoep hoep draai. Doen dan die hula hula hoep hoep draai, so maak ons 'n lekker lawwe groot lawaai. Maak ons 'n lekker lawwe groot lawaai.